Hallo Afrikaners. Ek het die WhatsApp groep tydelik gestop. Honderde Afrikaners het hulp gekry deur die WhatsApp supportgroep. Maar ons het dit nou weggeneem. So van nou af sal ek met julle praat direk hier op TikTok. So julle is welkom om my te DM hierop as julle 'n vraagie het oor die White Minorities South African US RAP Refugee Program. So jy kan sien hoe die Department of State dit opbreek en hoe hulle dit begin. En ons gaan net kyk, hulle begin by fisiese jaar 1975 en in die heel eerste jaar wat hulle record, het hulle 135 000 mense ingelaat van Asia. So as jy nou kyk, hierdie eerste report is die wye report wat die hele jaar dek. Okay? So die hoeveelheid, die eerste kolom is die mense wat gekom het, die refugees van Afrika af. Afrika as 'n geheel, nie net Suid-Afrika nie. Die tweede kolom is van Asia af. Nou okay, ons gaan nie na elke jaar kyk nie, maar in 2025, 2025 het 12.281 refugees gekom van die kontinent van Afrika. En van die kontinent van Asia, Asië, het 3675 refugees gekom na Amerika toe. En ek gaan nie na al die ander getalle kyk nie, maar na in 2026. En nou ons weet, die meeste van hierdie is Afrikaners. En ek verstaan dat 4 van hulle was Afghanistaners. So 6066 refugees het van Afrika afgekom. So ons kan sê dat die meeste van hulle, so 6062, was Afrikaner refugees volgens hierdie. En dis al. Dis al. Nou gaan ek dit vir jou wys. Nou vriend, moet jy kyk, gaan ek die refugees arrival by state and nationality opkyk, wat baie meer spesifiek gaan wees, né? So the US Department of State is very kind. They show the second report, Refugees Arrivals by State and Nationality, fiscal year 2026, and this counts from October 1st, 2025 through April 30th, 2026 is what the report is running. And it's the destinations where the people went and from where they came, and it's mostly South Africa. So we can look at that and by the month, how many actually arrived in this time period, which is October 1st, 2025 through April 30th, 2026. Now we know that, so, laat ek nou maar weer Afrikaans praat. So hierdie report praat van die hoeveelheid wat mense wat gekom het, refugees van Suid-Afrika af, tussen Oktober 1, 2025 en April 30, 2026. Hierso sê dit dat die groot hoeveelheid, grand total, van mense wat gekom het, is 6069. Dis wat dit hier sê vir daardie tydperk. OK. Ek het die rapport gewys en dis die eerste bladsy. So that page, daai bladsy en daai rapport bestaan uit 4 bladsye. 1, 2, 3, 4. So, kom ons kyk vinnig oor dit. En ek wil nie te lank oor dit praat nie. So blykbaar het net 4 immigrante teruggegaan na Suid-Afrika toe. Een van Austin, Texas, wat ek van weet, en die ander een van een van die vrouens van die noordelike state wat haar kinders het besluit hulle gaan nie meer kom nie, 'n ou tannie. En die ander 2, sover ek weet, is 'n vrou wat haar man agtergelos het en teruggegaan het, ook in een van die noordelike state. En ek weet nie wie is die ander een nie. Ek het gehoor daar's 2 ander vrouens van die Twin Cities. So dit sal regtig meer maak en miskien weet die mense wat, jy weet, terug report nie van almal wat regtig teruggaan nie. Ek weet nie. So altesaam in daai tydperk het 6069 mense gekom. En in Alabama 32, in Alaska 4, Arizona 94, Arkansas 25, California 450, Colorado 183. En dan sien ek van daardie 183 wat in Colorado gekom het, was 3 Afghanistanis en 180 was Suid-Afrikaners. Connecticut 72 en hulle was allemaal Afrikaners. Delaware 2 Afrikaners. Florida 451 Afrikaners. So I'm going to go over it. So Florida 451 South Africans, or I say Afrikaners, but South Africans, Suid-Afrikaners. Georgia 110 Suid-Afrikaners. Idaho 91 Suid-Afrikaners. Illinois is 164 Suid-Afrikaners. Indiana is 58 Suid-Afrikaners. Iowa is 191 Suid-Afrikaners. Kansas is 48 Suid-Afrikaners. Kentucky is 107 Suid-Afrikaners. Louisiana is 6 Suid-Afrikaners. Maine is 32 Suid-Afrikaners. Maryland is 156 Afrikaners. Massachusetts 180 Suid-Afrikaners. Michigan 261 Suid-Afrikaners. Minnesota 65 Suid-Afrikaners. Mississippi 3 Suid-Afrikaners. Missouri 84 Suid-Afrikaners. Montana 23 Suid-Afrikaners. Nevada 73 Suid-Afrikaners. Nebraska 66 Suid-Afrikaners. New Hampshire 48 Suid-Afrikaners. New Jersey 48 Suid-Afrikaners. New Mexico 27 Suid-Afrikaners. New York 232 Suid-Afrikaners. North California 219, as ek jammer, daar is North Carolina 219 Suid-Afrikaners, North Dakota 88 Suid-Afrikaners, Ohio 245 Suid-Afrikaners. Dan is dit Oklahoma 172 Suid-Afrikaners, Ohio 245, Oregon is 115 Suid-Afrikaners. Pennsylvania is 97 Suid-Afrikaners, Rhode Island is 50 Suid-Afrikaners. South Carolina is 194 Suid-Afrikaners, South Dakota is 36 Suid-Afrikaners, Tennessee is 84 Suid-Afrikaners, Texas, wow, howdy Texas, winner, 768 Afrikaners, Utah is 58 Suid-Afrikaners, Vermont is 41 Suid-Afrikaners, Virginia is 155 Suid-Afrikaners. En as ons kyk na Texas, is dit definitely die wenner en ons kan sien, wow, in April, net in April in Texas hierdie jaar, het daar 225 Suid-Afrikaners gekom, in Maart 152 Suid-Afrikaners, in Februarie 140 Suid-Afrikaners en in Januarie 144.